besig met die laaste Sondag van die kerkjaar, Ewigheidssondag. Volgende Sondag met die Kersaandiens is die eerste Sondag van die nuwe kerkjaar, Advent. En dan vier ons dit ook. Kom ons begin ons erediens met 'n lied waar ons die Here vra om ons te lei om by ons te wees voordat ons sy seën vra in ons erediens. Kom Heilige Gees, kom vul my hart. Kom Heilige Gees, kom raak my aan, kom gebruik my tot die eer van U naam, Here. Aan U behoort die koninkryk en die krag, die heerlikheid tot in ewigheid, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Exodus is 'n boek wat vol riglyne is, vol wette. Baie keer het mense gesê, dit is vir die Jode bedoel, dit is nie op my van toepassing nie. Baie van hierdie goed was nie deur Jesus eintlik vervang nie, hy het dit vervul. Hy het dit volmaak gemaak. En ons lees vandag Exodus 30, en ons lees vanaf vers 11, Exodus 30, vanaf vers 11 tot en met vers 16. Ek lees die 2020 vertaling, en dit wat ons lees, is op bladsy 87 van die 2020 vertaling in die Ou Testament. Exodus 30, vanaf vers 11. Die Here het met Moses gepraat en vir hom gesê, wanneer jy 'n hoofdelike telling hou van die Israeliete, van die wat ingeskryf is, moet elkeen van hulle vir die Here losgeld vir sy lewe gee, wanneer hulle getel word. Sodat wanneer hulle getel word, daar geen plaag onder hulle sal uitbreek. En dit is wat elkeen moet gee wanneer hy getel is. 'n halwe sikkel volgens die standaardgewig van die heiligdom. 20 gera is 'n sikkel. Dit was nou silwer. Die halwe sikkel is 'n wydingsgeskenk aan die Here. Elkeen wat getel is, van 20 jaar en ouer, moet die Here se wydingsgeskenk gee. Rykes moet nie meer gee nie en armes nie minder nie, as die halwe sikkel wat gegee moet word, as die Here se wyding geskenk om versoening te doen vir julle lewens. Jy moet die silwer vir die versoening van die Israeliete in ontvangs neem en dit gebruik vir die dienswerk in die tent van ontmoeting. En dit sal vir die Israeliete dien as herinnering voor die Here om versoening te doen vir julle lewens. Eeuwe later, ongeveer 1500 jaar later, is daar 'n insident waarvan ons lees in Matteus 21. Matteus 21, ons gaan net 2 verse lees, vers 12 en 13. Op hierdie stadium het Jesus vir die oulaas Jerusalem binnegekom, die groot intog, mense het hom as 'n koning ontvang. En net daarna gaan hy tempel toe, en dan gebeur daar Matteus 21, vers 12. Jesus het die tempelterrein binne gegaan, en almal wat op die tempelterrein aan die koop en verkoop was, uitgejaag. Hy het die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duiweverkopers omgegooi, en vir hulle gesê, daar staan geskryf, my huis sal 'n huis van gebed genoem word. Maar julle het daarvan 'n rowerspilonk gemaak. Ek lees vandag nie tot hier, geliefdes. Here, daar's 'n vrede in my hart. As 'n vrede in my hart om te kan sê, ek kom nie vanmôre hiernatoe om U te ontmoet nie. Ek kom nie hiernatoe om met U te doen te kry. En as ek hier uitstap en ek klim in my kar en ek gaan huis toe, is ek op my eie totdat ek weer na U toe kom nie. U het saam met my hier ingestap, Here. U stap saam met my hier uit. U Gees het my tot hier gelei. U Gees lei my verder hier buite. U goedheid het my tot hier gedra, U voorsienigheid, U goedheid, U seën dra my verder as ek vandag hier uitstap. Maar ons het almal hier byeengekom met een doel.
om u naam te verheerlik, om u goedheid te besing, om u grootheid te betuig. Dankie daarvoor, Here. Dis 'n besige tyd van die jaar hierdie. Almal van ons is besig, ook in ons gemeente is ons super besig, Here. Almal van ons besig ook by die werk, almal van ons gereed om eintlik so 'n bietjie uit te span, om tyd vir onsself te hê. Mag ons nie in hierdie tyd vergeet dat u gekom het nie. En mag ek nooit vergeet wat u vir my gedoen het nie. En mag ek nooit uit die oog verloor dat u ook my naam ken, wanneer u van u versoening en u verlossing en u liefde praat nie. Dankie dat ons dit vandag kan vier. Dankie, Here, dat ons dit met ons mond kan proe, tussen ons vingers kan hou vas. Dankie dat hierdie offer my rein gemaak het. Dankie dat ek vandag met die tekens daarvan in my hande, met die sakramente in my hande, Here, kan sê, aan u behoort my lewe. Ons wil vir u leiding vra met ons tyd vorentoe. Ons wil vir u leiding vra met ons keuses, ons planne, ons besluite. Dankie dat u vir ons goed is. Dankie, Here, vir al u seën in ons lewens. Amen. Waar hy as 'n koning ontvang is, het Jesus 'n afspraak gehad. Nou daar dink 'n mens, jou mense het jou as koning ontvang, jou eerste afspraak gaan waarskynlik wees 'n paar hoofde van die Jode, om by mekaar te kom om te hoor hoe julle die Romeine gaan bloedneus gee, want jy moet oorneem, want jy's as koning gesalf. Snaaks, 3 jaar gelede, op hierdie oomblik, het Jesus sy eerste tree gegee, as bedienaar van die woord van God, en toe was sy eerste afspraak, net na sy doop, met die bose in die woestyn. Die het hom vir 40 dae daar ingelok, om hom regtig te versoek. Dit was sy eerste afspraak, met die bose. 3 jaar later, kom hy Jerusalem binne as koning, en sy eerste afspraak hierdie keer, nie met die bose nie, maar met 'n spul duiwelkinders. Wie kan dit so doen? Om Satan kinders, wat die tempel oorgeneem het eintlik, en van die tempel 'n rowerspelong gemaak het. En dan tref jy Jesus aan en jy leer eintlik om hierdie selfde toneel, jy leer om beter ken hier uit Johannes 2, wat dieselfde toneel beskryf. Jy tref 'n Jesus aan wat jy min aantref. Jy tref 'n Jesus aan wat homself eintlik verloor, wat beheer verloor, wat woedend is, wat buite homself is, wat mense uit die tempel uitjaag, wat die sweep klap, wat tafels omgooi. Die vors van vrede het die dag 'n storm in sy hart. Want eintlik sê hy, het hierdie tempel iets geword wat hy glad nie is nie. Die hele tempel skree teen dit waarvoor God dit eintlik bedoel het. Want, en hy haal dit mooi aan in Johannes 2, hier is veronderstel om die gebedshuis vir nasies te wees. En daar haal hy aan in Jesaja 56. Hierdie moet die gebedshuis vir alle volke wees. En dis die mense wat daar aanbid het. Mense dink net die Jode het tempel toe gegaan. Die tempelkompleks was 'n groot kompleks geweest. Natuurlik was die allerheiligste gedeelte daar, die heiligste gedeelte, en dan die voorhof vir mans, waar die Joodse mans mag gekom het, en die voorhof vir vrouens, waar die vrouens mag gekom het, en dan 'n groot plein aan die buitekant, genoem die voorhof van die heidene. En almal was daar welkom. Jy mag nou wel nie in die voorhof van die mans gegaan het, as jy nie 'n Joodse man was nie, en jy mag ook nie in die voorhof vir vroue gegaan het, as jy nie 'n Joodse vrou was nie. Maar jy was welkom in die voorhof van die heidene. Alle volke mag daar aanbid het. Maar met die tyd saam het daar iets in daai voorhof gebeur, op daai plein. Dit was buite, dit was groot. En omdat dit in die buitekant was, het mense partykeer deur hierdie plein geloop om kortpad te vat.
As jy werk toe gaan, loop jy deur die plein. Dat deel is van die tempel gaan nie by jou op nie. As jy terug gaan huis toe, loop deur die plein. As jy winkel toe gaan, loop deur die plein. En dan nog iets gebeur. Die hoëpriester het besluit sy familie het meer geld nodig. Hulle mag stalletjies op die plein in die tempel oprig om offers te verkoop. As jy arm was, het jy 'n duif gekoop. As jy welvarend was, kon jy 'n offerlam koop. En dan was daar ook beeste. Nou moet jy weet, dis op die tempel, in die tempelterrein. Dis die plek waar die heidene veronderstel is om te aanbid. Dis die plek waar enige iemand toe kan kom en sê, ek wil my hart uitstort voor hierdie God, ek het krag nodig. Dink vir 'n oomblik hoe dit geruik het, geklink het. Dis die geblaar van die skape en die gebulk van die beeste. En ek weet nie of 'n duif wat 'n offer gaan word nog 'n geluid wil maak nie, maar ok. Maar saam met dit het hierdie mense gewoonlik, die ouens wat van buite afkom, ingeloop. Maar dit die Bybelse bronne vertel, hulle tot 20 keer meer gevra vir 'n offer as wat jy buite betaal het. 20 keer. So nou wil ek vir vertel, saam met die geblaar en die gebulk, was daar nog die gekabbel vir 'n prys ook, want ouens sou nie daarmee rustig gewees het nie. En dit alles in die spasie wat op sy gesit was, sodat alle volke kan aanbid. Hoekom so? Iewers langs die pad het mense vergeet dat hierdie tempel oor God gaan. Iewers langs die pad het dit nie meer 'n ontmoetingsplek tussen die hemel en aarde geword nie. Iewers langs die pad het dit 'n handelshuis, 'n markplek geword. En dan word hierdie ouens beskryf as luistes. Luistes beteken rowers of plunderaars. Hierdie word 'n huis van luistes. Rowers, plunderaars, mense wat nie 'n saak het met God nie. En op daai dag stap Jesus daarin en hy gooi spreekwoordelik die appelkar om. Klomp redes hoekom hy dit doen. Punt nommer 1, die pelgrims word uitgebuit. Punt nommer 2, die heiligheid van die tempel is daarmee heen. Jy sou nie sê dis 'n aanbiddingsplek nie. En punt nommer 3, hierdie is veronderstel om die ruimte te wees waar alle volke kan aanbid. Daar's eenvoudig nie plek nie. Daar waar enige iemand kan kom en die raad by die Here kan kom soek, en stilte by die Here kom soek, klink dit soos 'n markplek. En dan is daar moeilikheid. Maar nou wil ek vir julle sê, daar was ook 'n tweede kategorie mens daar teenwoordig die dag. Was nie net die handelaars nie. 'n tweede kategorie mens wie se tafels ook omgegooi was. En lees so vinnig van hulle was genoem die geldwisselaars. En dan vererg jy jou vir die handelaars met die koeie en die skape, so jy nie verder in hierdie ouens aandag gee nie, maar hierdie ouens was anders as die handelaars. Hierdie ouens was van die begin af daar. Lang voor die handelaars met hulle stalletjies gekom het. En hierdie geldwisselaars het 'n verskriklike belangrike rol gespeel in die tempeldiens. Hulle het 'n tempeldiens gelewer. Op hierdie stadium was dit al honderde jare die gebruik dat jy kom met jou muntstukke. Partykeer het ouens Romeinse muntstukke gehad, partykeer Griekse muntstukke, partykeer Joodse muntstukke. Jy kom met jou muntstukke en dan ruil jy dit om vir 'n tempelsikkel. 'n muntstuk wat net in die tempel gebruik was vir offerdiens. So beskou hierdie ouens so half en half soos 'n bank. Jy kom met jou geld en gewoonlik was die transaksiefooi so 10%, jy betaal 10% meer en dan ruil ek dit om tot 'n tempelsikkel wat jy gebruik het om jou offer te bring. Geen ander geld was welkom in die tempel nie. Dit moes omgeruil word. Dit moes tempelsikkels word. En daar was nooit 'n probleem nie. 'n Mens lees in Matteus 17, selfs Jesus het tempelbelasting betaal. En hy het nie 'n probleem gehad daarmee.
dan so kwaad? Hoekom was Jesus so ontstel? Hoekom gooi hy toe hierdie ouetjies se tafels ook op? Ek dink, typies mens, het hulle waarskynlik ook meer begin vra as die toelaatbare 10%, dalk het hulle ook dubbel gevra. Dalk moes hulle tafels omver gegooi word oor daai punt, of tweedens, dalk het daai tafels so baie geword, dat daar nie meer plek was vir enige mens om te aanbid nie. Dalk het hulle die ruimte gevat wat hulle iewers in 'n hoekie op sy gesit het, sodat mense wel kan aanbid. Maar dan lees jy Exodus 30. En jy kom agter, hier was iets meer. Hier was iets anders aan die gang. Die blote woede en kwaadheid vir die handelaars het nie heeltemal oorgespoel hiernatoe nie. Hierdie tafelomgooiery van die geldbesitters. Hier was iets anders. Hier is iets meer, hier is 'n nuwe betekenis. Hier gaan 'n lig op, al sien niemand dit nog nie. Hierdie handeling was nie uit woede nie. Dit was 'n simboliese handeling. Kom ons gaan terug, Exodus 30. Moses kry die opdrag, en hy sê vir die mense om 'n telling te loods. Dis die opdrag van bo af, en hy sê ons moet hierdie mense tel. Nou gewoonlik word mense getel nie net om te sien hoeveel koppe daar is nie. Selfs sensus vandag nog gaan nie net oor die koptelling nie, daar is altyd 'n ander rede. Oomblik as jy sensus invul, dan weet jy, het gaan oor die getal mense plus nog iets by, en jy weet dit kom. Dis eintlik so wonderlik, dat dit is wat vandag, die laaste Sondag, aan volgende Sondag, die eerste Sondag van die nuwe kerklike jaar koppel. Want volgende Sondag is die eerste Adventssondag, die koms van die koning. En Micha 5 het gesê, daai koning gaan gebore word in Bethlehem, Efrata. 700 jaar voor dit gebeur het Micha gesê, die nuwe vors gaan kom uit Bethlehem uit. En nou weet ons, Josef en Maria het in Nazareth in Galilea gebly, 150 km verder. Daar was 'n manier waarop hulle op Bethlehem moes kom, sodat hy daar gebore gaan word. Raai wat kry hulle toe daar? Nog 'n sensus. Op daardie stadium sê die Romeine, kom ons tel gou die koppe, dat ons die belasting kan hef. Nog 'n sensus. In Exodus 30, dieselfde opdrag, tel die koppe, en dan kom die opdrag saam met dit. Elke man bo 20 moet 'n versoeningsoffer betaal. Elke man bo 20 moet 'n halwe sikkel silwer, dis ongeveer 6 gram silwer, betaal. Hoekom moet hulle dit betaal? Want God het julle gered. God het sy woede en sy wraak teruggetrek. En jy moet met jou offer kom en sê, jy het my lewe losgekoop, dankie. Dis wat jy moet doen. Van nou was daar vir elke Jood gesê, bo 20 wat 'n man is, jy moet hierdie versoeningsoffer bring, jaar na jaar na jaar. Jy doen dit vandat jy 20 is, jy doen dit vir ou laas, die laaste lewensjaar, as jy oud toe is, hoef jy dit nie meer te doen nie. En dan die Jode geglo, as jy hierdie versoeningsoffer betaal, hierdie losgeld vir jou lewe, sal jou saak met God reg wees. Totdat jy dit weer moet doen. En weer. Ons is terug by Matteus 21. Die ouens wat daar gesit het, agter daai tafels, het eenvoudig 'n diens gelewer, sodat hierdie mense hulle versoeningsoffer kon betaal. Sodat hulle kon doen
wat hulle nog altyd gedoen het. Niks vreemd nie, niks anders nie. Hierdie mense is besig om te doen wat hulle al vir 1500 jaar doen, sedert Exodus 30. En dan het die Jode geglo, die volk se redding hang af van hierdie stukkie silwer. Jou redding, jou lewe hang af van hierdie stukkie silwer. Maar dan kom Jesus. En hy gooi daai tafel om. Want dit is nie meer nodig nie. Dit is nie meer nodig nie. Hy jaag die lamslagters en hy jaag die duiwelsmouse uit. Maar hy gooi daai tafels om. Want die tyd was verby. Dat jou redding afgehang het van 'n stukkie silwer. Die tyd was verby dat jou lewe losgekoop word met 6 gram silwer. Die tyd was verby dat jou redding afhang van 'n muntstuk wat jy 1 keer 'n jaar bring. Tafels was nie meer nodig nie. Dit was tyd vir 'n nuwe tafel. Toe hierdie man die dag daai tempel instap, het hy ingestap as die volmaakte offer, wat 1 keer volledig, finaal volmaak, 'n offer sou bring wat jou vir ewig sou red. Daarom gooi hy die tafels om. Want dit is nie meer nodig nie. Daar het 'n nuwe tafel gekom, in die plek van die ou tafels. Daar het 'n nuwe tafel gekom, met 'n offer wat gegee word, eenmalig, sodat ek nooit meer ver van God af sal wees nie. Ons gebruik vandag hierdie tafel hiervoor, as 'n simbool, van die nuwe tafel. Op die tafel, die sakramente, die tekens van dit wat ons gered het. 'n liggaam wat gebreek is. En bloed wat gevloei is. Ek en jy het vanmôre die geleentheid om hierdie tekens te ontvang, dit te geniet, dit te waardeer. Ons bring nog offers. Ek noem dit dankoffers. Ek bring nie 'n offer om my lewe te red nie, ek bring nie 'n offer om my met God te versoen nie, dit het klaar gebeur. As ek wel iets gee, is dit uit dankbaarheid vir hierdie oomblik, wat my lewe verander het. In die plek van die geldwisselaar tafels, met 'n versoeningsoffer wat verby was, het 'n nuwe tafel gekom. Die prys was duur. Baie meer as 'n halwe sikkel silwer, baie meer as 30 silwermuntstukke waarmee daar vol betaal is. Ek kry die voorreg om vandag daarin te deel. Mag die Here met sy genade my seën. Amen. Die seën van die Here en elkeen van u gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met die elkeen bly wees. Amen. Ons laaste